Okay, sê gou vir my, wat is jou naam en jou van? My naam is Sagie. En hoe oud is jy? 6. En sê gou vir my, wat is jou gunsteling kleur? Pers. En wat is jou gunsteling speelding? Poppe. Sê gou vir my, wie is Kersvader? Bring Kersvader vir jou geskenke Kersfees? Ja. Nou sê gou vir my, hoe lyk Kersvader? Hy het lank baard. Hy het lank baard. Wys my hoe lank is sy baard. Sê gou my, waar bly Kersvader? In 'n sneeuhuis. En waarmee ry hy? Met sy bokke. Wat se bokke is dit? Tafbokke. En hoe oud is Kersvader? 5 en 5. Sê gou my, hoe kom Kersvader in jou huisie in? Hoe bring hy vir die geskenke in jou huis? Skoorsteen. En wat soek jy vir Kersfees? Ek soek... Een pop. Say bye!